Hi, good evening, everybody. Welcome to our Tuesday evening live video. Welcome to all our new subscribers, to our new followers. I hope you've read through our page. I'm just going to give it a minute or two for members to join us. I hope you are doing well. I hope you are well. Your families are well. It is extremely cold today. Ek dink nie daar's 'n warm plek in Suid-Afrika vandag nie. So yes, I'm just going to give it a minute or two. We are doing much better. Thank you so much for all your messages. Thank you for supporting our page. Thank you for assisting us to create awareness, and thank you to the people who subscribe. We really can't thank you enough. If you are new on the page, please scroll down and read some of our posts. Have a look to see what we are all about, what we do on a daily basis, so that you can also get to know us. We had a hectic day today, and the coldest day thus far, and we stood outside for quite some time, so yes, I nearly froze. I'm gonna just give it a minute or two. I'm quite early, and then I'll start to talk about our cases. So yesterday we were assisted by FCS as well as social services with a 13-year-old boy who reached out to me on Sunday night. I'm extremely grateful that this boy stumbled onto our page, and he saw and he made contact with me. So we were able to get the police involved, we were able to get social services involved, and he was placed in a place of safety. And this morning the children's court proceedings were opened. So a big thank you to the FCS members as well as social services who assisted us yesterday. Today we assisted a family. I'm not going to go into detail about that, but we've been inundated with cases, and I've been doing referrals with everything that's going on in our country and all the hotspot areas and the COVID pandemic. We can't get to all the areas that we must go to. So I'm doing referrals, and then I also WhatsApp the referrals to the social worker just to make sure that she gets the referral, and I also get feedback. But we also have social workers who contracted COVID. We also have police members who are sick at this stage, and it's really causing havoc. And I'm not in the business of politics, but it's scary, all the things that are going on in our country. And I had a look at the news tonight, and I thought to myself, I don't know where this is going. I don't know where this is going to end, when it's going to end. And I can't believe how many business owners have lost everything. So yes, this is quite trying times that we are in, and we hope authorities will quickly pick up on this and put a stop to this. It can't continue like this. Businesses have lost, business owners have lost everything. So this is really getting out of hand, and we can't get to where we need to go. So yeah, it's very difficult at this stage. What I'm going to do tonight is I'm going to answer your questions. I'm going to turn the comments on, and general questions. I can't go into detail, or if you've got a case that you need
some advice or assistance on, please WhatsApp me. It's difficult because I must ask questions so that I can give you some advice. So yeah, I'm going to turn the comments on, and then you can ask me some questions if you have. Hello Dawn, welcome. Thank you for allowing me into your houses every Tuesday evening. Every Tuesday evening we've got a live show. On Wednesdays we are on the Supporter Hub, on Thursdays on the Elite Supporter group. Hello everybody, I hope you're doing well. I hope your families are healthy and well and safe. Hallo Olva, ek hoop dit gaan goed na jou slegte nuus. Yeah guys, as you know, Warrant Officer Lawrence Jacobs passed away. We also then learned that other police colleagues were critical with COVID. So these are trying times. I put Facebook, I go into Facebook and the first thing you see is rest in peace. So really it's trying times. Hello Rihanna. Hello Cameron. Hello my boykie. Hope you're doing well. Cameron is my late brother's son. Love you, Camian. I miss you and we'll visit soon. It's extremely difficult. We can't get to our families. We can't get to our loved ones. We can't visit our elderly parents. And I must also tell you that I've received quite a few inquiries about elderly people being abused. So I refer them to Henny Els, and Henny then immediately intervenes. And thank you, Henny. If you are here on the group tonight, a special word of thanks to you and your team. Dit gaan goed, baie dankie. Ek is baie beter. Ja, Tia, ons kan nie hieroor praat op hierdie groep nie, maar ek het vanaand weer met iemand gepraat oor hulle, Tia. Yeah, it's extremely difficult times. SAVF Diane is from South Afrikaanse Vroue Federasie, and it is difficult. Social workers are frontline workers as well, so many of them contracted COVID, and they are on skeleton staff. Hello Colonel Meredith, welcome. So we need to be patient, and I'm not the most patient person in the world, but I can also not expect a social worker to put her own life as well as the lives of her family at risk, because I need assistance immediately. If it is very urgent, then they do still assist me, so thank you so much. Dankie, Colonel. Thank you so much to all the social workers and the police. Like yesterday, when we had the 13-year-old, and I sent them the referral on email, I attached all the voice notes, the conversations I had with this child, and they immediately assisted. So really, we do get the help that we need when in need. So yes, I'm much better. Thank you so much. Colonel, ek hoop jy's ook beter. Pas jouself op. Julle is vir ons kosbaar. Ek het nie inbox nie. Chrisinda, asseblief jy kan my WhatsApp, my nommer is hier op die blad. En een van my admins sal vir jou nou my persoonlike WhatsApp nommer gee. En dan sal ek met jou daar gesels. Baie dankie. Ek wil nie hê julle moet hier te veel uitbrei nie. Hierdie is 'n oop platform, asseblief. So kry my nommer, hy is daarop, en dan sal ek vir julle help. Hello Tony. It's difficult for us to get to all the cases because of the amount of cases that are reported, and
Okay, dankie Trisha. Due to the amount of cases, and I've also done quite a lot of referrals, please share this video while we are busy. While we are busy with the video, please share our posts. So yes, we have been doing referrals as far as possible, and then I follow up with social services. So yes, it is a bit difficult at the moment, and yeah, as I said, with everything that's going on in the country, yeah, we can't, the travel restrictions and the hotspot areas, and it's this and it's that, so yeah, it is a bit difficult at the moment, but ons gee nie op nie, en ons stuur e-mails en ons volg op en almal help. Hoe lank bly ek nog siek? Al 2 weke verby. Martie, ek dink dit is 14 dae. Ja, 14 dae. So, ek hoop almal, hallo Esther, ek hoop almal word gou gesond wat die COVID het. I've spoken to so many people who have had it, and some say, Pixie, I thought I was going to die, to someone that says, well, I went for a test and I didn't even know that I was sick. So, yeah, it's extremes from one to the other. Dankie Johan, baie dankie, ek waardeer dit. Ons probeer ons bes op hierdie stadium, en dit voel vir ons net soms asof ons hande afgekap is, want 2, 3, 4 weke terug kon ons nog in die kar klim en ry tot waar ons moes gewees het, en nou moet ek staat maak, en dan moet ons bietjie waag, en ek kan nie belaglik wees, omdat ek dinge eergister wou gedoen gehad het nie, kan ek nie verwag dat ander mense hulle lewens en hulle gesinne in gevaar stel nie. So, ja, dit is maar moeilik, maar ons koop daarmee. Dit is verskriklik koud, julle. Ek dink seker, dit is die koudste dag, sover hierdie winter, en ja. So ek weet nie of daar enige vrae is vanaand nie, ek wil dit nie te formeel hou nie. Baie dankie Marlene, baie dankie. Dis 'n plesier was die hande kan maar afwees, jou mond is op die regte plek. Dankie baie. My vriendin se man is in ICU op 'n ventilator. Ag, jy's jammer Don, baie jammer. Julle, dit is so sad om Facebook aan te sit, oop te maak. As 'n mens oopmaak, dan sien jy iemand het 'n familielid of 'n vriend of 'n vriendin of iemand verloor. Ek lees gou nog van julle, ja, dit was -5 by ons vanoggend dat. Ag, dankie Esther, dankie. Ja, dit is baie moeilik julle, en dit is baie frustrerend. It is extremely frustrating for us not to be able to drive to Vanderbijl or Meyerton or even Pretoria or Brits or wherever we must be because of the travel restrictions. En dan moet ons nou nog hoop, ek sien ENCA het net nou sy hele video uitgesit oor wat jy moet doen en wat jy nie moet doen nie, en kyk vir mobs wat vorm, want 'n mob kan net so draai in 'n protest. So julle, ons het regtig waar, ons is bekommerd oor die dinge wat in die land aangaan. Ons sit al reeds met hierdie pandemic wat almal beklei, en dan nou al hierdie dinge. So ja, Jessie, altyd in ons huis is verskriklik koud, hoor. Ek kry nie son nie. My niggie se dogter word môre begrawe. So jammer, Susan. So jammer vir julle verlies. Dis regtig, ek wil vanaand net informeel kuier. I want this to be nice and informal.
I don't really want to discuss cases. I'll do that with my posts that I do. So I just want us really to engage tonight. En ek wil net hoor hoe gaan dit met almal. Dit is 'n plesier, Stefanie. Dit is 'n plesier en verskriklik dankie vir elke persoon wat hier subscribe as 'n subscriber. Ons waardeer dit ontsettend baie, want dit stel ons in staat om 'n verskil in 'n kind of kinders se lewens te maak. En elke sukses, ek sê dit elke week, elke sukses wat ons het, is ook 'n sukses wat ons supporters vir hulle kan vat. Want sonder hulle sou dit nie moontlik gewees het nie. So ja, ons hoop, glo, bid en vertrou dat dinge gou uitgesorteer sal word. Dat hierdie looters, julle en ek is glad nie in politiek in nie, maar hierdie looters, ek weet nie wie daai naam, ek sê dit al baie jare. Ek glo nie aan die woord looters nie, dit is kriminele, dit is 'n criminal act wanneer jy steel. Dit is huisbraak en diefstal. So ja, Pixie, as 'n vrou weggevat word na 'n plek van veiligheid, sal hulle 'n dwelmtoets op haar doen? Sekere plekke doen, ja. Sekere plekke doen dwelmtoetse. Ja, en die skole is nog langer toe. Ek lees gister iemand wat sy skryf onder watse druk die kinders op hierdie stadium is. Hoe gespanne ons kinders is, hoeveel anxiety ons kinders het, and it's difficult for children to understand that they can't go to school. Some children love school, they love the interaction they have with their friends, and they don't understand why they are locked up in the house. So it's really difficult times for everybody. Ek persoonlik het net na ons 14 dae met die COVID vir JP gesê, asseblief ry net met my Spar toe, of Postnet toe, laat ek net 'n bietjie kan uitkom. Dis regtig, julle, hierdie is, ek dink seker van ons donkerste tye wat ons in die land het. So, ja, Marika, baie dankie, ons is almal tonne beter, ek voel baie beter. So ons is dankbaar daarvoor, en baie dankie vir almal se mooi boodskappe. Hallo Shamaine, welkom. So ja, julle, ek wil net lekker kuier vanaand. Gesels as julle vra het, vra my asseblief, dan sal ek julle hierso antwoord. Ek kry ook bitter baie navrae vir shelters en waar gesinne kan gaan. Julle, ek het vanmiddag 'n oproep gehad van iemand wat sê, wat my vertel van 'n gesin wat in hulle kar bly. En ek sê toe vir haar, asseblief, gaan na maatskaplike dienste toe wat die gesin kan help. Maatskaplike dienste, almal is so bang as jy sê welsyn, dan dink almal, as kinders in 'n plek van veiligheid geneem word, na julle hulp verleen, kan hulle families nog met hulle kontak behou. Okay, Tia, dit is 'n baie belangrike vraag, en kom ek gaan jou gou antwoord. Ek wil net gou vir Tia hier antwoord. Tia, Monique het jou daar ook nou reg geantwoord. Dit hang af van die saak. Hallo Donovan, dit hang af van die saak. Elke saak het sy eie meriete. Maar as 'n kind in 'n plek van veiligheid is, kan ooms en tannies, neefs en niggies, extended family members en almal nie toegang het tot die kind nie. Dit word dan beperk tot mamma en pappa as hulle toegang het, of as ouma die kinders na gekyk het. Dit hang, elke saak het sy eie meriete. So, dit hang af wat die opset van die saak is. Hallo Heidi. So ja, Monique het ook hierso geantwoord. Dis moeilik. As ons weet wat die agtergrond is, dan kan ek vir jou sê, elke saak, alhoewel die wet dieselfde is elke saak uniek. En by sekere sake word
'n pa byvoorbeeld verbied om toegang tot die kind te verkry. Dit is wanneer daar seksuele misdrywe, beweringe is, sodat die polisie en maatskaplike dienste met die kind kan werk, sonder dat daar ingemeng word. So, elke saak het maar sy eie meriete. Die Puma bly ook by hulle. Marika, kan ons asseblief nie sake hier deel nie? WhatsApp my asseblief. Ek wil voorkom dat mense hier geïdentifiseer word en kinders ook geïdentifiseer word. So asseblief moet nie oor 'n spesifieke saak hier op 'n oop forum praat nie. Ons moet kinders se identiteit beskerm en ons moet ouers se identiteit beskerm. Ons bid vir mense in Ladysmith, Lientjie, ek het gesien, dit gaan wild. So, ek kon nie glo vanaand toe ons by die huis kom en ek sit die TV aan, want vanoggend toe ons uit is, toe sê hulle nee, alles is nog kalm, en vanaand toe ons terugkom, toe sien ek, jessie, maar alles is weer aan die brand, en ja, ek weet nie julle, ek weet nie waar hierdie gaan eindig nie, ek weet net, daar moet nou opgetree word. Kan 'n enkel ouer pleeg ok, nou weet ek nie waar is die vraag nie. Ek dink dit is ook een wat Monique sal antwoord. Asseblief, julle share hierdie video terwyl ons nou besig is. Ek weet dit is 'n informele video vanaand en nie gewoonlik wat ons doen nie. Ek het net gevoel met alles wat aangaan, wil ek graag net bietjie informeel kuier. Ek is gesond, dankie Maggie. Bors nog krapperig, but ja, nee, ons gaan goed aan, dankie. As daar geen beswaar is, mag hulle kinders sien, elke saak het sy eie meriete. Presies. Elke liewe saak het sy eie meriete. So ek kan nie vir julle sê ja, of ek kan nie sê nee nie. Dit hang af van die klagtes en ja. Selfde wette word toegepas, maar daar is verskillende wette en verskillende sake. Ok. Asseblief, hallo Carla, baie welkom. Ja, gesels met my oor die saak op WhatsApp asseblief. Ja, julle, JP is maar baie kwaai. Ja, ek voel baie beter, Ayla, ek voel regtig baie beter, so ek pas myself ook maar mooi op en trek, soos julle kan sien, aan soos 'n Eskimo, maar nou ja, ons moet dit doen. En JP sanitize my, ek sê vir julle, asof hy een van die spuitkanne het, en hy sanitize my so van bo tot onder. Ek weet nie of ek julle gesê het nie, ek dink dit was nadat ek met julle gepraat het verlede week, is ons toe nou by FCS eenheid, die ou kinderbeskermingseenheid, en ons sit en ons praat met 'n polisieoffisier, julle die volgende oomblik hardloop hulle in. Ek skree ontruim hierdie gebou, hier's positief COVID in hierdie gebou. Ek dink, ek staan asseblief op week 3, ek wil nie weer COVID hê nie. So ons is daar uit soos blits, maar hierdie JP spuit vir my soos ek uitloop. So spuit aan my. Monique, baie dankie. Julle kan vir Monique Marchant. Ek kan nou nie jou hele van sien nie, Monique. Sy is, julle kan haar enigiets oor pleegouerskap en plek van veiligheid vra. Monique kan ook haar link hier vir julle opsit as julle dit oorweeg om pleegouers te word. Dan kan julle by haar Facebook groep aansluit. Daar sal julle al die inligting en al die hulp kry om dit te doen. Julle, en daar is plekke van veiligheid nodig. Sy sal julle sê hoe om die kering te deurgaan, wat julle nodig het. So haar Facebook groep is regtig vir ons baie belangrik. Ek het gesien, Cornay, ek het gesien in Richards Bay gaan dit baie wild. En ek moet vir julle sê, ons het vanmiddag gehoor, die checkers hier waar ons bly, het omtrent nie kos op die rakke nie.
Hulle het gesê vanaand onder polisiebegeleiding gaan hulle 1 of 2 van die groot trokke laat deurkom. So, ja, ek weet mense is vol paniek. Ek het gisteraand toe kry ek 'n WhatsApp wat so geforward is vir my. En toe sê die plek in Rodepoort is die protesters nou al met pangas in die buurte in. Ek weet nie hoe waar dit is nie. En ek hoop, julle weet mos altyd as daar so iets in die land gebeur, dan is daar mense wat mos nou niks het om te doen nie. En dan tik hulle sulke goedjies, jammer Leniet, my adres, ja, my adres gee ek ongelukkig nie uit nie. Kom ons sê in Kreeusdorp. OK. Nee, Shamaine, ek het nog nie my jab gehad nie. Ek gaan vir my jab. Ek moet 'n maand eers van dat ek siek geword het tot ek die inenting kry moet 'n maand wees. So ja. Ek gee ongelukkig nie my adres uit nie. Ja. Ek het te veel mense wat glad nie van my hou nie. So ja. Julle sal dit nie glo nie, maar daar's mense wat regtig nie van my hou nie. Baie dankie, Monique. Daar kan ek al julle, dis Monique, Marchant, en daar gaan dan van weer weg. Frenkel. So ja, baie dankie, Monique. Julle kan asseblief by haar Facebook blad aansluit, en dan as julle pleeg oorweeg, of plek van veiligheid, sy kan vir julle help. Ons moet kalm bly, Marinda, en hierdie mense wat nou die hele tyd hierdie voice notes aanstuur, en dan, daar's nie eers 'n naam by nie, dit sê net, ja, hierdie mense het gesê, hulle gaan nou almal van hierdie etniese groep vermoor, en dit saai paniek, want daar's regtig mense, wat dit glo, so, dinge is wild, maar sulke goed, veroorsaak net meer paniek. Dankie Lenet. Ja, ek wil vir julle gesê het, ek kry soveel oproepe van mense wat sê, ons het nie plek om te bly nie, ons bly in 'n kar, ons het ons huis verloor. Dis so koud, ons kan nie in 'n tent bly nie. Julle en shelters is propvol. Julle sal nie glo nie. En dan vra die shelters ook, mense moet 'n COVID-test ondergaan, voor hulle by die shelter kan inneem. So it is extremely difficult to get into a shelter. It is extremely cold. If you are hungry, you don't have a place to stay. To stay in a tent is I think, must be one of the worst things, because during the cold, anytime, enige tyd wat jy in 'n tent bly, kan nie lekker wees nie, maar as dit so koud is, julle, so, shelters vra vir COVID-toetse, want daar's so baie ander mense in die shelter, en hulle wil nie hê almal moet siek word nie, en waar kry iemand wat nie 'n huis of kos het, nie 'n inkomste het nie, 'n COVID-toets. Nie almal kan by al die plekke wat 'n gratis COVID-toets gee uitkom nie. So, julle, dit is regtig verskriklik hoeveel nood daar is. En ek het vanmiddag vir die vroutjie wat my gebel het, gesê, asseblief, sê vir die mense, hulle moet na 'n welsynorganisasie, ons praat ons maar van die welsynorganisasies toe gaan. Hulle gaan nie hulle kinders verwyder nie. Hulle gaan hulle help met 'n kospakkie. As hulle naby genoeg is aan, soos die Suid-Afrikaanse Vroue Federasie het byvoorbeeld sulke pragtige komplekse waar hulle mense op hulle voete help, nie hulle kinders verwyder nie. Maatskaplike dienste is nie daar om arm kinders, mense wat regtig waar alles verloor het, verder te trap en hulle kinders van hulle te verwyder nie. So, yeah, all the testing stations have been closed the last few days. So dit is onbeheerbaar. Hallo Louisa. Dit is regtig, dis absurd waarmee ons sit.
Ja, soos het, ek dink ons almal moet vanaand wat 'n warm bed het en 'n dak oor jou kop en 'n bord kos, moet ons regtig vanaand gaan dink hoe geseën ons is. Armoede word al hoe erger, julle, en dit gaan al hoe erger word. En ek weet nie staatshospitale nie, ek weet nie Sonja, maar ek weet net, nie almal kan altyd by hulle uitkom nie. Ja, Daleen, ons weet nie waar hulle is nie. Sulke dinge hou my wakker in die nag, regtig waar. Armoede maak jou nie 'n slegte ma nie. Armoede maak jou nie 'n slegte ouer nie. En geen maatskaplike werker sal jou kinders van jou verwyder weens armoede nie. Mense het hulle werke verloor die afgelope jaar en 'n bietjie met COVID. Mense het alles verloor. Hulle het al hulle besittings verkoop om net te probeer survive. En maatskaplik help ook met kospakkies, julle, en hulle het karre wat rondry en ek het nou al van hierdie kospakkies gesien. En die ouens kry baie swaar. Ons mense, regtig waar, ons mense het dit verskriklik swaar op hierdie stadium. We must count our blessings. Ondersteun organisasies in jou area of selfs kerke wat kos gee. Almal se skenkings is bitter min. Dankie Colleen, dit is so julle. Ons kom by sekere maatskaplike dienste. Ekskuus. En dan sê hulle vir my, dan sê ek, het julle iets nodig? Dan sê hulle, Pixie, ons het nie eers 'n boentjie om vir iemand te gee nie. Nou, dit wys jou net hoe groot is die nood. Hoe groot is die nood daar buite. Welfare was coming to fetch me for being so scruffy. Yeah, we need to tell people and we need to convey this message. Social services are not there to remove children from parents who are just in a bad situation at the moment. This is the reality we are living in. People have lost their jobs, they've lost their houses, they've lost their incomes. But that's not to say that you are a bad mother or father. It's out of your control, but they will not remove your children because you lost your job. Maatskaplike dienste is daar om kinders te beveilig wat in gevaar is, wat in care and protection moet wees. So, Renay, ek sien soveel mense wat vra vir kos en daar is gevalle waar maatskaplike dienste wel kinders uit hul ouers se sorg. Karen, ek weet nie van die geval nie en ek wil nie ons moet dit hier bespreek nie. Ja, Miriam, we must also take into account that due to the looting and everything, it's not possible for everyone to get there. So it's a bit difficult at this stage. Ja, julle mense kan nie altyd daar uitkom nie, hulle het nie karre nie, hulle het nie petrol nie. So ja, maar as hulle naby 'n kliniek is, dan sal ek beslis vir hulle sê hulle kan daar gaan gratis toets. Dit is regtig baie sad wat gebeur julle. Ek weet nie wat om te sê nie. Ons moet bid en ons moet glo. En dit is wat ons kan doen. En probeer help waar daar nood is. Julle nood is verskriklik groot en ons gaan sien dat dit net optel en optel en optel. So asseblief, as julle kan, as julle klere het of julle het nie bederfbare produkte, please take it to social services, your nearest. Google welfare or social services in your area and it will show you where you can do the drop-off.
Yeah, and with all this drama, people will have no jobs again. It's only getting tougher. The poor will get poorer. And that's the reality, Charmaine. And that is the reality. Ek is baie bly, Marinda. Ekskuus julle. Ja, Isolde, jy's doodreg. Dit is baie moeilik as ons van die kant af staan en ons is nie in hulle skoene nie. Dit is baie moeilik om jou in 'n posisie in te dink van 'n mamma en 'n pappa wat albei hulle werk weens COVID verloor het. En nou 2 of 3 kinders het vir wie hulle moet sorg. Hulle het nou al die meubels verkoop, nie omdat hulle op dwelms is nie, nie omdat hulle drank koop nie, oor geen ander rede as hulle het probeer om die huis hier te betaal, en nou is al die meubels al verkoop, nou het hulle al die kar verkoop, en nou trek hulle in 'n tent in. So, dis regtig baie sleg. Ek het 'n vriendin in Pietermaritzburg, sy bly in die straat waar hul checkers afgebrand het. Kort, hulp dringend, as iemand kan help. Ek gaan vir julle vra om asseblief by 'n NGO daar aan te klop. Julle, ek wil nie hê ons moet op hierdie groep sulke posts doen nie. Ek wil nie hê as iemand reageer op daai post en iets loop skeef, laat iemand na my toe terugkom en sê, okay, maar Pixie, daai mense het op jou blad geadverteer en toe het ons hulle gehelp, asseblief moenie hier adverteer nie. Vra op julle gemeenskapsgroepe. Ja, Louisa, dit is regtig waar baie sleg. En ek weet, hierdie is nou nie 'n ophouende video nie. Dit is nou nie 'n video waar ons juig en sing en hande klap nie. Maar daar's soveel wat verkeerd is. Daar's soveel wat verkeerd is. En dan sien ek nog hoe mense mekaar slaan met die mond. Toe mense tog nou net 'n ou keyboard warrior is en lelik is met mekaar en aaklige goed te sê. Dankie my skattebol. In 'n tyd wat ons by mekaar moet staan, in 'n tyd waar ons mekaar moet dra, in 'n tyd where kindness must be the first thing on your mind. Ek praat verlede week met 'n jong vrou. Listen to this. So I meet this young woman. She's also mommy of a little baby and her hubby. Now he lost his contract work, and now they've saved up, but she has her own small business. I always support local, so, and I'm very, ek is baie loyal, I'm very loyal. So I go to her and she's busy with whatever she was doing. And she says she stood in the Checkers the other day and she's got a calculator in her hand. Now they've got a baby and they budget. And she's busy, sy die doeke en nou sit sy op 'n calculator, sy het haar lysie en haar calculator en nou tel sy op. Nou weet sy wat haar budget is. She knows her budget. And sy sê die volgende oomblik is daar 'n vrou wat haar so kyk en alweer so kyk en sulke gesigte trek en ek dink by myself, hoe mean kan iemand wees? Hoe mean kan iemand wees met 'n jong mamma wie se man weens COVID sy kontrakwerk oor see verloor het, wat haar eie klein besigheidjie het, wat met 'n calculator en haar lysie loop en seker maak sy bly binne haar begroting, her budget. Hoe kleinlik van iemand om daai jong mamma so groot te laat voel. Hoekom het daai vrou, en sy sê die vrou lyk toe nou baie grand, mooi aangetrek en alles. Hoekom het die vrou, want ek weet julle, daai vrou sou kon betaal het
vir die goedjies wat daai jong mamma in haar mandjie gehad het. Hoekom het daai vrou nie eerder vir haar gesê, weet jy wat, sit weg die calculator, ek sal vir jou mandjie betaal. Daar was doeke in, daar was formulemelk in, en daar was 'n paar goedjies vir die huishouding in. So hoekom neerkyk op 'n mamma wat met 'n calculator, soos ons almal. Ek het dit ook al gedoen, julle, ek het dit ook al gedoen. En dan maak jy seker jy weet. Dis hoeveel jy het vir jou begroting en dit is hoeveel jy uitgee. Why be so cruel? Why not offer to pay for everything that is in a basket if you see that young mom doing her best to stick to a budget? Hoekom haar aankyk en haar vuil kykie gee en jou neus optrek vir hierdie mamma? So, jy's doodreg, Suzette. Weet daai vrou hoe bevoorreg sy is om nie so te moet budget nie. So Anita, asseblief, moenie vir my vra oor sake hier nie. Vra vir my op WhatsApp, asseblief. Ons kan nie kinders hier openbaar nie. So julle, sy sê, Tannie Pixie, ek het so sleg gevoel. En toe sê ek vir haar, jy weet wat my liefie, tel op jou kop. Jy's 'n jong mamma en jy budget en ek haal my hoed af vir jou. En dit is vroegoggend en jy's by jy het jou eie klein besigheidjie en support local en ek sal jou altyd support. Ek sal altyd lojaal wees aan jou. Moenie dat sulke mense jou so aantrek nie, maar sy sê dit was net vir haar aklig. Muriel, it takes one setback to be in the exact same place where she is. I was also a young mom. I was also a single mother. I also had a budget. I also walked through Checkers with my calculator. I also only had X amount to spend on food. So don't, if you see that, don't, rather pay. If you can, rather offer to pay. Or don't even say anything. Gaan nie deur en swipe jou kaartjie en betaal vir daai vrou se ou klein mandjie goedjies wat sy gekoop het. Shame, Chanel. Ja, Jacqueline, ons almal doen. So, ja. Kindness is kindness. I don't know where kindness went to. Dit is so dun gesaai. Kindness is a word that we almost don't know anymore. And we don't know how to be kind to each other. Regtig waar, ek soms wonder ek net, ek kyk mense en dan dink ek by myself, rarig. Ja, either help or leave other people alone. Toe ek vandag met iemand praat, toe sê ek vir die vrou, dit is baie maklik vir mense wat buitekant jou deur staan, wat nie deel is van jou huishouding, om hulle monde so groot oop te maak oor wat binne in jou huis aangaan. Maar hulle sit nie in jou huis en hulle is nie in jou skoene. So wat hulle daar buite praat is hulle probleem. Feit is, hulle loop nie in jou skoene nie en hulle weet nie wat in jou huis aangaan nie, tensy hulle daar bly en tensy hulle in al jou leed, jou hartseer en jou blydskap en alles deel nie. Dit is regtig sad dat ons so geword het. Ja. My ma doen dit nog. Nee, dit is reg. Ja, Louisa, dit is so. Dit is so. Nee, dit is doodreg. My hart gaan uit na almal wat sukkel om kop bo water te hou. Dinge vir enige persoon kan oornag verander. Naomi, een setback. En ek het nou die dag met 'n mamma gepraat. Sy en haar man het vir dieselfde maatskappy gewerk.
they both lost their jobs within a week. They were both unemployed. So, dit het onmiddellik veroorsaak dat hulle dadelik, hulle hele inkomste, waar ander mense dalk nog vir 2 maatskappye gewerk het daai hele gesin, hulle totale inkomste binne 'n week verloor. So, ons moet positief bly, ons moet mekaar dra, ons moet nice wees met mekaar. Kindness goes a long way. Kindness is free. So ja, julle. Niemand weet wat in jou huis aangaan nie. Jy's doodreg, Maureen, jy's doodreg. So, as jy nie in daai persoon se skoene staan nie, moenie jou oordeel vel nie. Dis doodreg, Bianca, dis doodreg. Ons kuier vanaand baie informeel, ons doen dit nooit nie, en dis eintlik lekker vir my, dat ons praat oor alles wat in die land aangaan, en dinge wat ons pla, en dinge wat ek sien, en hoe ons net meer en meer sukkel, en meer navraag kry vir hulp, en mense wat haweloos is, wat werkloos is, wat nie kos het vir hulle kinders nie, en hoe ons mekaar moet bystaan, julle. As jy 'n mamma sien, met 'n ou mandjie vol goedjies, en daar's nou 'n ou botteltjie, of bietjie groente in, en 'n ou pak doeke, en jy sien die goedjies kos net 200 of 300 rand, en jy kan betaal daai mamma se goedjies. It will come back to you. Ja, alles brand en mense trek nogal neuse op. Ja, dit is so. Dankie, Charmaine, lekker aand. Sê ja, julle, kindness. Ek staan partykeer verstom as ek sien wat party mense sê, wat party mense doen, ek het noudag, toe kyk ek 'n ander video wat iemand gemaak het, en sy praat ook toe van ongeduld, en hoe ons met mekaar werk, en ek dacht toe by myself, dit is so waar wat sy sê, so waar. Kyk, ons elkeen het 'n opinie, en ons is geregtig op ons opinie. Maar goodness, dis ook nou nie nodig dat jy die ander persoon doodslaan om jou opinie te maak nie. Jy kan oornag, my maat altyd, daar was, ek weet nie of iemand nou sal weet van watter hotel ek praat nie, dit was, ek dink in Fourways, het 'n baie ryk Italianer hierdie hotel gekoop. En binne soveel as 'n week, hy was 'n miljonair, het hy alles verloor, julle. En dit kan met enigeen van ons gebeur, môre. Besighede maak toe, besighede retrench. Dit gaan regtig rof daar buite. Ek sou alles gee om net ook te kan kos gaan koop sonder 'n lysie. Jy's doodreg, Renay, jy's doodreg. So ja, kom ons wees net bietjie kinder met mekaar, kom ons help mekaar. As jy sien daai mamma staan daar, en haar goedjies kos 200 rand, 300 rand, en jy kan dit bekostig, help daai ma. Goodness, dit gaan in oorvloed vir jou teruggegee word. En as jy sien, daar staan 'n bejaarde ou tannetjie, en sy het ook nou net die nodigste basiese dingetjies daar, betaal vir haar mandjie, pay it forward, it will come back to you. Julle, dit is hoe die universe werk. It is what it is, what it is. As jou hand toe is om te gee, kan jy nie verwag jou hand moet kry nie. Daar sê, Sylvia, daar sê jy nou net wat ek gesê het. En dit is absoluut so. Ja, Jolandi, imagine as dit kan gebeur. Dankie, Rensha. As jy net elke dag vir 10 minute in iemand anderste se skoene gesit word, kom ons kyk of jy sal kan hanteer waarmee daai persoon loop.
almal het bekommernisse nou, julle. En almal sukkel en almal het worries. Het ons nog 'n werk volgende week? Gaan ons die skoolfonds kan betaal? Gaan ons die huishuur kan betaal? Gaan ons die karpaaiement kan betaal? Gaan ons brandstof kan betaal? Gaan ons dit kan doen? Gaan ons vir die kinders kan kos koop vir die maand? Ek praat nie van my en JP nie, ek vat net 'n voorbeeld. Almal hier het 'n bekommernis van een of ander aard. Iemand is dalk dood in hulle familie en het nie 'n begrafnispolis nie. Ek sien dit ook, julle. So daar is soveel mense met soveel hartseer en soveel bekommernis. Kom ons dra net mekaar 'n bietjie. Kom ons wees net nice met die persoon langs jou. Gee net 'n smile. Julle weet, JP trap vir my verskriklik uit, want ek wil net almal druk. Ek wil hulle druk en vashou en druk en vashou en druk. Ek sien 'n mamma wie se kind selfdood gepleeg het. En sy se vriendin. En toe ek die skok sien dat sy dit sê, toe dink ek by myself, Here, dankie, ek staan nie in daai ma se skoene nie. Here, dankie dat die beker by my verby gegaan het. Julle en ek preek nie. Ek kan nie preek nie, dit is nie my bedryf nie, maar wat ek vir julle sê is dat ek sien hierdie mamma se kind het selfdood gepleeg. En ek dink by myself, Here, dankie dat daai beker by my verby gegaan het. En ek sien hoe hierdie ma sukkel deur hierdie rou emosies. Nou staan jy langs hierdie ma en jy weet nie, sy het nou haar kind verloor nie en sy is dalk 'n bietjie impatient met jou, of sy staan in die ry en sy staan net en huil. Dit kos niks om na haar toe te gaan en te sê, is jy okay? Kan ek vir jou 'n tissue aanbied of is daar iets wat ek vir jou kan doen? Ja, julle. Ons moet mooier met mekaar wees. Daar is niemand hier wat kan sê, Pixie, weet jy, my lewe is net te dandy. Kyk nee, ek het nou nie 'n bekommernis in hierdie wêreld nie, julle. Ons het almal. Daar's mammas wat hulle kinders verloor aan selfdood. Daar's vrouens wat hulle mans verloor aan COVID. Daar's gesinne wat hulle ma en pa verloor. Almal, mense is bekommerd oor dit, is bekommerd oor daai. En ons laai net op, ons laai net las op, ons wen nie eens 'n poging aan om een las van iemand af te vat nie. So, ja, ons moet ons seëninge tel elke dag. Elke dag moet ons dankbaar wees. In die eerste plek as ons wakker word. Om te hoop dat jy môreoggend wakker word en werk toe kan gaan of wat ook al jou dag aan te pak, is die grootste vorm van hoop, want jy hoop om môreoggend wakker te word. Nie een van ons is beloof om môreoggend wakker te word nie, julle. Ja, Eloise, ek doen vreemde dinge en JP het al vir my gesê, goodness my vrou, ek weet nie wat doen jy nie. Ek sal sien iemand lyk asof sy net 'n drukkie nodig het, dan sal ek haar sê, mooi approach en vir haar sê, dit lyk asof jy 'n drukkie nodig het. Ek sal vir iemand sê, sjoe, die rok wat jy aan het is regtig baie mooi. Net dit kan iemand se dag totaal en al verander, julle. En dit is net om 'n woordjie te sê, just to be a nice person, just to be a person who cares. Dat nie net worry oor jouself nie, en daar sien jy 'n vrou huil, haar kind het nou net selfdood gepleeg, jy's impatient met haar, ag, Jessie, jy weet, kan jy nou nie, Jessie, julle, kom ons werk net mooier met mekaar. Ons is geseënd, Jessica, om hier vanaand met mekaar te kan kuier. Dit is 'n seën. Dit is 'n seën om met mekaar te kan interact en met mekaar te kan gesels. En iemand hier, dankie julle, kan sê,
Pixie, my hart is seer en ek het iemand verloor en die ander mense sê, ons is jammer vir jou verlies. Is dit nie maar waaroor die lewe gaan nie? Net 'n smile, Leila, kan iemand se dag verander. Ek druk almal julle. Ek druk almal en as ek sien iemand huil, sal ek sommer opstaan en gaan vra, is jy okay? Is daar iets wat ek vir jou kan doen? Het jy iets nodig? So ja, ag, shame, Renai, ek weet. So ja, ek dink so nou en dan moet ons net so informele chat hê. Vrouens, Chanel, ons vrouens, kyk, ons vrouens kan baie aaklige spesie wees, né? Ons vrouens kan. Mans ook, maar ons vrouens met mekaar, goodness, as jy net vir almal kan vertel, hoe cheap is Rina se rokkie, en mense in die grond in te trap. Ons vrouens is baie goed daarmee. Ek weet nie hoekom mans dit nie so baie doen nie, ek weet nie of hulle net besig is met ander dinge nie, maar ons vrouens is baie lief daarvoor. Dis vir party van ons 'n moeëse tyd verdryf. So ja, ons het mekaar nodig. Hierdie tye waarin ons lewe, ons het mekaar nodig, julle. Ons kan nie teen mekaar draai nie. Tel die een lang show op. Maak nie saak wie dit is nie. Tel daai persoon op. Nie aan die hare nie, sê ek altyd, onder haar arms. Tel hulle net op met 'n mooi woord. Met kindness, wat jou nie 'n sent gaan kos nie. Jy hoef nie eers jou beursie so oop te maak en vir iemand 'n sent te gee nie. Jy kan net kind wees. Kos jou niks. En humbleness. En hierdie tye waarin ons lewe, Sylvia, is daar bitter baie mense wat humble pie moet eet. Wat humble pie eet. So, nie een van ons is beter as die ander een nie een van ons het minder worries as die ander een nie. Ek worry dalk oor R500. My buurman 7 huise van my af kan dalk worry oor R500,000 wat hy moet betaal aan salaris aan die einde van die maand. Maar elkeen se worry is vir hom die ergste worry. Jy het dalk 'n mamma wat worry of haar kind matriek gaan maak. Jy het 'n mamma wat worry of sy vir daai kind genoeg warm skoolklere het. Maar vir haar is haar worry die grootste worry wat sy het. So, daar's nie een persoon wie se worry groter is as 'n ander een se nie. Want jou realiteit is vir jou dit wat vir jou dadelik saak maak en wat vir jou die meeste tel. So, ja. Baie steek pyn weg agter 'n glimlag. Dit is so waar, Ronald. Dit is so waar. Jammer, Marinda, jammer vir julle verlies. Julle, ek geniet hierdie kuier verskriklik baie. Daar's nou nie 1000 viewers vanaand nie en dis ook okay. Dit is ook okay. Ons kan partykeer net praat oor die lewe in general. Ons hoef nie altyd net oor kindersake te praat nie. Ons kan oor die lewe in general ook praat. En as daar net een persoon is wat vanaand kan hier afsit na die live en sê, weet jy wat, ek gaan nou my foon vat, ek het lanklaas met hierdie vriendin van my gepraat, ek gaan haar nou 'n WhatsApp stuur, of ek gaan vir my ma 'n WhatsApp stuur, net om te sê, ek dink aan jou, ek is lief vir jou, ek hoop dit gaan goed met jou. Dan het ek in my doel vanaand geslaag. Dan het hy een persoon se lewe vanaand 'n glimlag op haar gesig gesit of op sy gesig gesit en jy het iemand beter laat voel. So, vat dit uur vir uur. Voor my sis dood is ook, ekskuus, ek kon nou nie daar lees nie. Ja, dit is lekker om net so bietjie, so nou en dan so bietjie te kuier. Julle, dit kan so min soos 'n WhatsApp wees. Net om vir 'n ander vrou te sê,
Weet jy wat, ek het lanklaas met jou gepraat, hoe gaan dit met jou my vriendin? Ek weet die lewe hardloop met ons almal, maar ek hoop jy en jou gesin is nog okay. Of jou sussie, of iemand wat jy lanklaas gesien het. Ek doen dit baie met van die mense met wie ek werk. Sal ek net so nou en dan inloer en sê, ek hoop dit gaan goed met jou en ek hoop jy het 'n lekker dag en veilig wees. En dan sal hulle altyd drukkies en hartjies en alles terugstuur, maar dit is omdat ek dit doelbewus doen, omdat ek aan hulle dink. En ek kry ook sulke WhatsApps en dit is hoekom ek dit ook so waardeer. Dit is 'n plesier, Karel, dit is regtig 'n plesier. Ons het nou oor alles gepraat. Ons moet nou nog net oor die interest rate praat en dan het ons nou al so te sê alles gecover. Ek wil ook hê ons moet mekaar positief hou. Dit is so moeilik om positief te bly, maar ons moet julle. Ons kan nie net sit en huil nie. Ons moet omgee vir mekaar. Ons moet, dankie julle. Ja nee, Renay, ek tel ook as 'n voorhuiler, hoor. Ek en Renay is beskikbaar as julle iemand nodig het om te huil. Ek en Renay huil so. Ons moet vir mekaar bid, Sylvia. Ons moet vir mekaar intree en ons moet nice wees met mekaar. En daar's niemand wat beter is as 'n ander ene nie. Die dag wanneer ons streepie getrek is, gaan ons in dieselfde, of ons gaan as jy word veras, of jy gaan word begrawe. Nie van ons kan daai 17 miljoen rand se huis saamvat nie. Nie van ons kan ons 15 karre in die driveway saamvat nie. Ons gaan almal soos ons in hierdie lewe gekom het, gaan ons uit. So terwyl ons hier is, kom ons maak dit net makliker vir 'n ander persoon. Kom ons maak onsself net 'n nice mens. En ja, dankie Trish, baie dankie. Nee, Aloise, ons kan begin geld vra, hoor. Ek hou so. So ja, 'n rentekrowd, ja, Monique. Jy kan vir ons die WhatsApp groepie stig, rentekrowd, ons kan almal lekker kom hou. Ek kan nie ophou dink in hierdie koue en riots aan die newborn baba met die ma. Belinda, ons weet nie waar sy is nie, my skattebol. Ons moet grace hê vir mekaar, maar ons moet ook grace hê vir onsself. Ons moet ook grace hê vir onsself. Niemand van ons is perfek nie. Niemand van ons het net die regte besluite gemaak nie. Niemand van ons is net wonderlik nie. So ons moet vir onsself ook grace hê. En ons moet vir onsself ook kan sê, Jessie, dalk was ek daar verkeerd. Dalk was ek daar net 'n bietjie te harsh. Dalk was ek daar maar net 'n bietjie te bitchy. So ja. Ek sien hulle sê my tyd is verstreke. Dit was baie lekker. Baie dankie vir 'n lekker kuier, 'n informele kuier, plat op die aarde kuier, net om te kyk dat almal okay is. En ek is lief vir jou, Renay, jy doen my siel ook goed. En ek hoop daar's een persoon wat vanaand net beter voel en reik uit na mekaar. Kom ons dra mekaar. Times are tough. En as ons nie daar is vir mekaar nie, gaan niemand daar wees nie. Jy kan nie verwag iemand moet daar wees vir jou if you're not available. So ek hoop julle het 'n mooi week. Ek kyk na julle self, wees veilig. Asseblief be blessed en baie dankie en dankie vir al julle support. Dankie dat julle aansluit as subscribers. Dankie vir 'n lekker kuier. Dit was nou regtig iets baie lekkers. Julle moet 'n mooi en geseënde week hê en ek gaan later deur al julle comments kyk. Warm wees
En spare thought vir iemand wat nie vanaand 'n warm bed, 'n warm bord kos of 'n happy heart het nie. Julle moet mooi bly en kyk na julleself. Love you, Nikki. Mooi bly.